Welkom by NBO Kaapstad se aanlyn belewenis. Ek is regtig bly jy sit saam met ons vanoggend. Ons is almal weg op ons gemeentenaweek in Franshoek. So ons het hierdie obviously vooraf opgeneem om met jou te kan deel en dat jy ook so kan deel wees van ons gemeenskap. So net so 'n paar familiesake goed om onder jou aandag te bring vir die volgende rukkie. Ons koffiesirkel hardloop lekker op maandagooggende 8:00 by Skoon in Kloofstraat Village. As jy wil gaan inloer daar, jy kan vir my kontak of vir Joshua by ons kerkkantoor en of direk vir Stefanie want sy hardloop vir ons daardie sirkel. En dan ook ons vroue retreat is hierdie maand in Augustus, so oor 2 weke. Daar's nog so 1 of 2 plekke oop, so as jy wil saamkom, dan gaan registreer op ons webtuiste en ek net 'n klein deposito betaal om jou plek vas te maak. Dit gaan in Stellenbosch wees by Christian Brothers Center en ook deur ons eie Frieda gefasiliteer word en is altyd 'n baie cool belewenis. En dan ook as jy nog nie ingeteken is op ons nuusbrief nie, doen dit gerus, scan die kode hier langs my om alles te sien wat gebeur. En ook daar's 'n adventure wat op pad is, 'n lekker Kaapstad stap hike, so as jy ook meer van dit wil weet, dit gaan alles in ons nuusbrief wees, sekerlik hierdie week wat nou kom. So maak seker jy is ingeteken. En dan ook soos altyd baie dankie vir almal se finansiële bydraes, groot of klein, dit maak 'n verskil en dit help regtig om die gemeenskap stabiel te hou en ook toe te laat dat ons dinge kan doen wat ons almal saam wil doen, nie net ek nie, ons almal saam. Baie dankie dat jy hier so saam met ons sit vandag en dat jy ook so deel is van ons gemeenskap waar in die wêreld jy ook al sit. Love is patient, love is kind. It has no arrogance or pride. It seeks the good of others first. It keeps no record of wrong or hurt. It finds no joy in wickedness, but rejoices in the truth. Through it all it will endure. Love will never fail. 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 Though all prophecy will cease, though our knowledge it will fade, though an end will come to speech, and even death will pass away, we will see you face to face, and your mercy will prevail. Faith and hope, they will remain. Love will never fail. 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 Love will never fail.
Al sou die foon nie lei nie en die werk nie meer in stroom nie, al sou my kar se tank al lankal sonder petrol wees, al sou ek voel of ek almal teleurstel en al die speels in my woonstel afval, dat ek net nie myself in die gesig hoef te staar nie. Al kyk ek op na die berge en wonder waar die ouse hulp dan vandaan gekom het, of het hy sommer gepraat. Al is my laaste vertroue en als wat regeer verskeer en ek is moeg beklei en ek is seer probeer, nogtans sal ek my op God verlaat. Al sou ek een salaris van die straat al wees en ek vir my kinders se toekoms vrees en ek lankal nie meer die tekens van die tyd kan lees nie. Al sou ek niks meer besit en niks meer beheer en nie wys wie my ignoreer, ek soos 'n vreemdeling agter 'n masker voel. Al kyk ek op na die berge en wonder waar die ouse hulp dan vandaan gekom het, of het my sommer gepraat. Al is my laaste vertroue en als wat regeer verskeer en ek is siek van stil bly, ek wil rebelleer, nogtans sal ek in die Here juig, in liefde wat bloei en bind en buig. Al is dit al wat ek het. Die Here my God gee my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok, op hoë plekke laat hy my veilig loop, sy liefde fluister diep in my, dit is wel, al voel het nou soos hel, nogtans is het wel. Ek wil vir ons hierdie volgende verskriklike mooi stuk lees voordat ek die kers volgende aansteek. So sit gerus net saam, maak die jou as jy wil en luister. See that I am God. See that I am in everything. See that I do everything. See that I have never stopped ordering my works, nor ever shall, eternally. See that I lead everything on to the conclusion I ordained for it before time began, by the same power, wisdom, and love with which I made it. How can anything be amiss? God loved us before God made us. God's love has never diminished and never shall. God that made all things for love, by the same love keepeth them, and shall keep them without end. And all shall be well, and all shall be well, and all manner of things shall be exceeding well.
shall be well. All manner of things shall be well. All shall be well. All shall be well. All manner of things shall be well. All shall be well. All shall be well. All manner of things shall be well. All shall be well. All shall be well. All manner of things shall be well. All shall be well. All shall be well. All manner of things shall be well. Ek lees vir ons die skriflesing uit Jakobus 4, James 4 in die Message vertaling. Vers 1 tot 10. Where do you think all these appalling wars and quarrels come from? Do you think they just happen? Think again. They come about because you want your own way and fight for it deep inside yourselves. You lust for what you don't have and are willing to kill to get it. You want what isn't yours and will risk violence to get your hands on it. You wouldn't think of just asking God for it, would you? And why not? Because you know you'd be asking for what you have no right to. You're spoiled children, each wanting your own way. You're cheating on God. If all you want is your own way, flirting with the world every chance you get, you end up enemies of God and his way. And do you suppose God doesn't care? The proverb has it that he's a fiercely jealous lover. And what he gives in love is far better than anything else you'll find. It's common knowledge that God goes against the willful proud. God gives grace to the willing humble. So let God work his will in you. Purify your inner life. Quit playing the field. Hit bottom and cry
cry your eyes out. The fun and games are over. Get serious, really serious. Get down on your knees before the master. It's the only way you'll get on your feet. As my knie bewe, sal ek kniel. As ek dink ek kan self bestuur, ag wat asseblief jy wil. My hele lewe, hart, kop, gees en siel. Alles vir U. Ek is gebroken, ek is ontstoken, ek is het voor U. Ek is weerloos, ek is moedeloos, maar ek is het voor U. Is in elk geval voor U. Ek is verheuging, ek is vol vreugde, ek wil juig en ek wil my neerbuig, alles voor U, my hele lewe voor U. Wat ook al ek voel as ek dinge sê wat ek nie bedoel, ek bring het voor U. Alles wat my jaag, elke antwoordloze vraag, elke loflied en elke aanklaag, rig ek aan U. Ek slaan teen die bors, ek huil teen die bors, ek lag teen die bors, ek skuil teen die bors. Dood menslik, doch wonderbaar gemaak, vol maskers, toch onblikkelijk naak, as ek staan voor U, als van my hoort by U. So sondig, doch heilig, U genade, deurdring die skade wat ek maak, ook dit is voor U, als van my behoort aan U. Nogtans, halleluja, my siel sing halleluja, al sê my lyf nee, sing ek ja, halleluja. Nogtans, halleluja, my siel sing halleluja, al sê my hart nee, sing ek ja, halleluja. Nogtans, halleluja, my siel sing halleluja, al sê my kop nee, sing ek ja, halleluja. Dood menslik, doch wonderbaar gemaak, vol maskers, doch onblikkelijk naak, as ek staan voor U, als van my hoort by U. So sondig, doch heilig, U genade, deurdring die skade wat ek maak, ook dit is voor U, als van my behoort aan U. As my knie bewe, sal ek kniel. As ek dink ek kan self bestuur, ag
vat asseblief nie veel. My hele lewe, hart, kop, gees en siel. Alles vir U. Daar gebeur baie goed in die wêreld rondom ons wat vir ons skokkend is. Soos oorlog. Wat ons nooit ons kan indink hier by ons sal gebeur nie. En nog minder in ons. Maar die skrifgedeelte wat ons gelees het, sê, vra die vraag, waar kom al hierdie kwarrels en hierdie oorlog vandaan? En dan sê dit kom uit ons uit, dit kom uit jou uit, dit kom uit my uit. Want ons wil ons eie my way or the highway. En miskien by die deel wat hulle gesê het, wat die teksgedeelte gesê het, and you are willing to kill for it, het jy dalk afgesny, want jy het gedink, nee, hierdie deel is nie vir my nie, hierdie teksgedeelte is nie vir my nie. Maar ek wil jou vanoggend uitnooi om jou eie kapasiteit, jou eie vermoë om jouself te bedrieg en nie jou selfsug in die oë te staar nie, raak te sien. En te vertrou dat daar dalk 'n ongelooflike reis daar binne lê. Want ek leef nog nie, relatief leef ek nog nie lank nie, maar as daar een ding is wat ek al besef het, of agtergekom het, of geleer het, is dat ons nie te bowe kan kom, dit wat ons nie ook insluit nie. We cannot transcend that which we don't include. As ons illusies ontmasker, kan die realiteit, die waarheid en God se liefde ons vol in die gesig staar. Want dit is maar eintlik die mure wat ons opbou teen dit. Ons hoef nie te werk vir God se liefde nie, ons hoef dit nie te verdien nie, ons kan nie, maar ons kan wel die skanse wat ons opbou daarteen, die maniere hoe ons wegkruip daarvan, kan ons ontmasker en dit raak sien. As ons dit geheim hou of dit bedek, sal dit ons versmoor. En as ons dit wegjaag, bestraf, sal dit terugkom. Ek het al hoeveel keer hierdie gedig gelees en ek sal dit seker nog baie keer in my lewe lees en voor mense lees en kliphard lees vir myself. En dit is uit die pen van Sheila Cousins. My vuil, my stank, wil ek uit my hê. Jaag het nie weg nie. Weg kom terug. Neem dit in U op, grond van my wese. Verwerk dit, versoet dit tot kraakvars lewe. Aarde waarin alles wat boos is, vergaan. Verpulver my fyn, verander my grondig, tot stof waaruit ek opnuut kan kiem, kan verrys met my beste in my behou. Eindelik myself in U. Sy sê, verander my grondig tot stof waaruit ek opnuut kan kiem. Dis nie een keer nie. Dis nie net, ek aanvaar Jesus as my persoonlike saligmaker en boom, nou is ek good to go nie. Dis bekering of om te draai is 'n konstante ding. Ons moet weer en weer omdraai en terugdraai. Ons sing die woorde in Amazing Grace wat sê, I once was lost, but now am found. Catherine Keller het gesê, miskien is die beter bewoording daarvan, of eintlik nader aan die oorspronklike vertaling, I once was lost and I am still finding my way. Ek is steeds besig om die pad te vind. Ek is nog steeds op pad, soos ons by Envia sê ons is. Daarin is die AA nogal vir my groot voorlopers hierin.
Dit was altyd vir my so hartseer om te dink, mense is nou, een keer as jy 'n alkoholist was, is jy nou vir altyd 'n alkoholist. Hoekom kan nou nie 'n ander woord daarvoor wees nie? Jy's in recovery, maar jy's nog steeds 'n alkoholist. Ek kan in recovery wees, in die proses om die heeltyd opnuut grondig weer te ontkiem. Maar ek is steeds 'n selfsugtige mens. Ek is steeds vol selfbedrog. En ek dink dis die moeite werd om dit in die gesig te staar. Dit is vir my baie sleg altyd as ek oor iets moet 'n boodskap gee en dan dink ek aan die begin, ek weet niks hiervan nie. Nee, ek nie. En dan so tydjie in, dan gaan ek, gits. Ek weet baie meer hiervan as wat ek wou of wat ek gedink het. Ek is vol selfbedrog. James Heever het gesê, a symptom suffers most when it doesn't know where it belongs. Dit echo amper Richard Rohr se woorde wat sê, not everything can be cured or fixed, but it should be named properly. Daarin lê die bevryding. En die simptoom van selfbedrog is narcisme. Is iets wat lyk op die oog af soos verskriklike selfliefde, maar wat juist daarin sy tekort weerspieël. Dit wat hy kryf, dit wat hy soek, liefde van oral af, wys juist wat die siel kort. En dit is die waarde van hierdie stemme in ons, waarvan ons nie hou nie, wat ons nie in die gesig wil staar nie. Dat ons probleme het, of binne probleme het, is nie eintlik die probleem nie, ons het dit almal. Dat dit onverwerk of ongewerk bly, dis die probleem. En dit is eintlik die enigste ambag, die enigste werk wat ons het, omdat ons nie kan werk vir liefde nie. Ons kan werk maak hiervan. Ek kan werk maak van my filters. Ek kan werk maak van die mure wat ek opbou. Thomas Merton in sy, dis is 'n goeie boek, New Seeds of Contemplation, skryf hy, every one of us, elke een van ons, is shadowed by an illusory person, a false self, 'n valse weergawe van jouself. This is the man or woman that I want myself to be, but who cannot exist, because God does not know anything about him or her. Daai vals self kan nie bestaan nie, want God weet niks van hom of haar nie. And to be unknown of God is altogether too much privacy. Om nie geken te word deur God nie, is net heeltemal te veel privaatheid. Dan gaan hy aan en sê, my false and private self, dis wat hy gelykstel met vals self, my private self, die self wat ek isoleer van God se liefde en die realiteit en die werklikheid, en dan sê hy dit, is the one who wants to exist outside the reach of God's will and God's love, outside of reality and outside of life. And such a self cannot help but be an illusion. So 'n self kan nie help om 'n illusie te wees nie. En David Benner het geskryf, al maniere hoe ons hierdie reis in die self die reis na die ware self sal meemaak, is as ons weet hoe groot God se liefde vir ons is. Knowing the depths of God's love for each of us as individuals is the foundation of all genuine self-knowledge. Nie die liefde wat God het vir hierdie gemake-upte self, met die oorbelle aan, en die jassie, en die self wat ek self hier uitvat, om wat ook al ek moet gaan doen, te gaan doen nie. Not the prettied up self. Die ware self. My actual self, the real me. Maar meester van selfbedrog wat ek is, vind ek het moeilik om hierdie web van
self-illusies, van illusies te deurdring en om hierdie ware ek te leer ken. Die mens se kapasiteit vir selfbedrog is verstommend. Ons sien dit baie keer hoe ander mense bedrieg en dis amper 'n kuns wat mens aanleer. Maar daai kuns, selfs dit lyk soos kleuterkuns teen 'n yskas as ons vermoë om onsself te bedrieg werklik kan raak sien. Jeremia 17 vers 9 sê, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Dis nie net Amerika, daai land daar ver, wat narcisties leef nie. Ek moet dit in myself raak sien. Ek moet dit in myself konfronteer. Nie bestraf nie en nie bedek nie. David Benner skryf in the Gift of Being Yourself, hy sê, en dan skryf hy oor homself, hy sê, en dit is eintlik vir my so bemoedigend, dat groot, eintlik al die groot teoloë, my geestelike begeleier, vir wie ek net respek en liefde het, hoe almal skryf oor hulle eie narsisme. Dat dit nie, as jy weet jy is narcisties, dat dit nie 'n teken is van onvolwassenheid nie, maar van geestelike volwassenheid in my oë. Maar hy skryf in hierdie boek, hy is so geprogrammeer vir selfsug, dat die mens wat in God se beeld geskep is, wat daar is, heeltyd gesaboteer word deur 'n binneagenda waaroor hy voel hy absoluut geen beheer het nie. Soos wat Paulus gesê het. James Finley het geskryf, There is something in me that puts on fig leaves of concealment, kills my brother, builds towers of confusion, and brings cosmic chaos upon the earth. Dis nie net Adam en Eva nie, dis nie net Kain en Abel nie, dis nie net die mense wat die toring van Babel gebou het nie, dis nie net die Ou Testament nie, dis hoekom die woord my lewe weerspieël. There's something in me that loves darkness rather than light, that rejects God and thereby rejects my own deepest reality as a human person made in the image and likeness of God. Ek is 'n sondaar. En as ons dink aan sonde as die manier hoe ons die punt mis, of as ons van 'n ding, die ding maak, wat God se plek in ons lewe moet inneem, dit is sonde, dis afgoderry. Ek is 'n sondaar, maar ek is nie net 'n sondaar nie. Ek is 'n diep geliefde sondaar. Daar's 'n volgorde hier. God het my uit liefde uit in wording laat kom. Ek is uit liefde en in liefde gemaak. Dis die begin daarvan. En toe kom die sonde en dit dreig om alles te vernietig. Maar die sonde laat ons ook toe om te sien hoe God se liefde vir ons is, dat dit ons kom haal presies waar ons is. Iewers in die woord staan, He who has been forgiven much can love much. En dis nie 'n free for all, dis nou nie 'n daar gaan doen sonde sodat jy baie vergewe kan word en sodat jy kan weet wat God se liefde vir jou is nie. Nie waar nie. Ons het nie permissie nodig om te gaan sonde doen nie. Daar's iets in ons, die pateet en die profeet, die sig en die sig. Dis die heeltyd daar. Maar selfs dit, en dis wat Sheila Cousins skryf in haar gedig, selfs dit, neem dit in u op, grond van my wese. Dit stel ons in staat om te sien hoe groot God se liefde vir ons is, en dat God se liefde nie is vir die vals weergawe van ons nie, maar ons ware self. Die tweede feit moet nie met die primêre waarheid verwar word nie. Om myself werklik te ken, moet ek God se liefde vir my, as ek dit nie kan voel nie, net kan the want to want. Ek dink dis genoeg. Die
die wil om God se liefde vir my te kan voel. En dan is die ander kant daarvan ook waar. Ek kan God nie ken as ek nie bereid is om myself te leer ken, soos wat ek is nie. Die Enneagram is hierin, die Enneagram wat baie by en weer aangebied word, is een vir my verskriklik waardevol. As 'n mens hou van vleitaal, of net wil vertel word hoe goed jy is, en hoe oulik jy is, en wat jou sterkpunte is, dan is die Enneagram nou nie die beste tool vir jou nie. Maar as jy werklik hierdie fasade, hierdie maskers wil oopvlek, goed en sleg, dan is die Enneagram ongelooflik. Om te kan glo dat God se liefde die skade wat ek maak deurdring, dat dit groot genoeg is vir alles, en dat ek juis wanneer ek myself en my eie selfbedrog konfronteer, dit kan raak sien. NP van Wyk Lou was ons groot denkerdigter, en hy is nie net 'n ou wit oom wat al lankal oorlede is nie. Hy het regtig vir my seminale werk gedoen, nie net met sy gedigte nie, maar in terme van sy gedagtes en sy toesprake. En ek wil net so enkele goed met julle deel, voor ek gaan afsluit met 'n gedig van hom wat ek getoons het. Hy sê, ons menslike kenvermoë is baie bysiende. En verder is daar tragies by ons kennis van ander mense nog altyd hierdie een groot gesigsbedrog. Omdat die individu altyd 'n geheel is, het ons die illusie dat ons klein bietjie ken van 'n ander, telkens kennis van die hele hy is. Ons sien een ding van hom en dan het ons 'n hele prentjie van hom. Elke flenter wat hy van hom blootgee, maak die indruk van 'n heelheid. Ons is geneig om 'n hele aard, 'n hele persoon uit een gesprek, selfs een uitlating af te lei. Met hierdie bysiende en sieklike oog leer ons ander mense, ander groepe, ander volke en rasse ken en beoordeel. Miskien is die geestelike lewe van die mens die wakker word van die heelal. Verbeel jy gou dat hierdie geestelike lewe, hierdie reis waarop ons is om onsself en God te leer ken, is die wakker word van die heelal, van al die dooie sterre en sonnestelsels, op die een klein plekkie wat ons aarde is, 'n ontwaking, die oopgaan van die oog waarmee die heelal homself sien en vir homself deursigtig word. En dan is dit begryplik dat die geestelike lewe geen maklike laste vir die mens is om op hom te neem en te dra nie. Dis is wat ons skriflesing gesê het, en dis nie 'n lekker skriflesing om te hoor nie. Dit sê, be serious. The fun and games are over. Ek dink dit gaan nie oor om swaar te wees daaroor nie. Ek hou altyd die raad wat uit 'n gedig uitkom, lightly, hold everything lightly. Dit gaan oor earnesty. Dit gaan oor opregtheid. Ek dink dis wat die skrif bedoel met be serious. Om dit die hoofding te maak. To make that the one thing, to will one thing. Om jou eie illusies te ontmasker en so oop te kan wees vir God se liefde vir jou soos jy werklik is. Wat 'n hartseer lewe sal dit wees om aan die einde van jou lewe terug te kyk, as jy dan die genade en die wysheid daarvoor ontvang en te dink, elke ding wat ek gedoen het, was om die vals self te versterk, om hierdie valse persoon, hierdie masker wat ek vir die wêreld opgehou het, sterker en beter en mooier te maak. En om nie die regte reis, die reis na binne, die reis, en ek sê nou so baie reis soos Oprah, maar hierdie
hierdie gewaarwording, die vereenselwiging met Christus en God se liefde vir jou, binne in dit, presies soos jy is. Van Wyk Lou gaan dan verder, hy sê, dis nie iets vir 'n standbeeld nie, dis nie iets stoïsties nie, dis 'n hartstog, dit is 'n hartstog, dis 'n wille exciting lewe, 'n radikale lewe waarna ons uitgenooi word, want niemand doen dit nie. As jy stukke vooroordeel, stukke van die heilige eie temperamentjie moet afsny, dan sê hy, dis 'n gesonde askese, en 'n oorwinning binne jouself oor jou eie dwaasheid, kan 'n ekstatiese fees word, wat jy gedink het is water, is wonderbaarlik tot wyn verander. Dis beter as fun and games. Dis 'n ekstatiese fees. En die laaste ding wat ek wil sê wat hy geskryf het, hy sê, die mens is van nature nou maar eenmaal gebonde aan 'n perspektief, sy eie een kykie op die wêreld. Hy's 'n man met 'n flits, wat nooit die hele donkerte rondom hom kan sien nie. Telkens net 'n smal baan, helderder hoe nader in homself, vaar na verder, en afgesluit deur die omringende donker agter en om alles. En dis hoekom ons mekaar nodig het. My pa het al vir my gesê, en ek dink is so met baie introverte, hy sê die enigste rede hoekom hy in 'n gemeenskap, in 'n geloofsgemeenskap is, as hy dit op sy eie kan doen, dan sou hy. Maar hy kan dit nie op sy eie doen nie. Ons kan hierdie geeslewe, wat eintlik ons hele lewe insluit, ons kan dit nie op ons eie doen nie. Want dan gaan ons die idee begin kry, dat ons 'n eie besturende self is, 'n autonomous self. Dan gaan ons dink ons is hart van helderheid. Ons helderheid, die manier hoe ons na die wêreld kyk, gaan nooit uitgedaag word nie. Ons gaan dink ons sien dit mooi oop en skoon. En nooit van ons blinde kolle bewus raak nie. En so word 'n mens hard. En soos wat NP van Wyk Lou sê in hierdie laaste gedig, styf van knie. Hy begin hierdie gedig deur eintlik nou te weerspreek wat ek heeltyd gedoen het. Hy begin dit deur te sê, en die gedig se naam is die ambag, die werk. Van God durf ek skaars praat. Ek ken hom min. Al ken hy my tot in die laaste sel en selfbedrog. My pa sê altyd vir my, 'n kind hoef nie alles van sy ouer af te weet nie, maar 'n ouer moet alles van sy kind af weet. Die waarheid is dat ek van God min weet. Maar hy ken my tot in my laaste sel en selfbedrog, en daarin lê 'n stuk bevryding. Want ek weet dat wat ook al ek begryp op hierdie aarde nie God is nie. Dit wat ek my kop om kan kry, dit wat ek in 'n boksie kan sit, is nie God nie. En dis die eerste stap na recovery, glo ek. Na hierdie recovery van hierdie selfbesturende, eie geregtige, eie wetlike self. En dan sê hy, min moet my woorde oor hierdie dinge wees. En ek het nou al vir 23 minute gepraat. Min moet my woorde wees. Ek, hart van helderheid en styf van knie. Maar ander woorde durf ek tog laat lees. Dat van die dinge wat die mens bedink, soos nou, ons smet se krag, ons smet die blinde kolle, ons goeders waaroor ons heeltyd struikel, ons wankele bestaan. Ons moet die swaarste hoeke afgrond toe laat sink. En dan sê hy, en buite wete, dit wat ek nie eintlik kan weet nie, ek weet dit. Daarvandaan, uit daai afgrond uit, trek ons iets op wat ryk is, soos die sin van daardie woord van God in die begin. Let it be. Laat dit wees. Daaruit kom
kom alles uit niks uit tot stand. Daaruit kan ek weer opnuut grondig verander word. Ek kan opnuut kiem met my beste in my behou. Uiteindelik myself in U. Preek doen hierdie, ek dink in sy boek Alphabet of Grace, ek het nou nie die woorde voor my nie, maar ek wil hê, jy moet dit vanoggend net saam met my weer sê, en dan die naam wat jy vir jouself het, wanneer jy alleen is, wanneer niemand jou sien nie, soos, myne is van 'n Heever, daai, baie keer nou nie so kwaai nie, maar as ek myself vang om iets te doen of te dink wat ek nie wil nie. Om vanoggend hierdie woorde te hoor, laat daar wees, let there be, jou naam vir jouself. Uit hierdie donkerte, uit hierdie ongeskeptheid, uit hierdie ruwe duisternis, waaruit God terug iets geskep het, ex nihilo, uit niks uit, waaruit hy kreatief was, uit niks uit. Ons is in daai beeld geskep. En ons kan vanoggend weer hoor, laat daar van 'n Heever wees. Laat daar jou naam wees, wat uit hierdie donkerte, uit al hierdie fragmente, weer as 'n hele self bymekaar gesit word. En daarmee bedoel ek nie 'n perfekte self nie, 'n hele self, met al jou selfbedrog en God se liefde. Mag ons dit raak sien en mag ons weet of doen dat as my knie bewe, sal ek kniel, sal ek nie so styf van knie wees nie. As ek dink ek kan self bestuur, ag, vat asseblief die wiel. My hele lewe, hart, kop, gees en siel, dis alles voor U. En ek beloof jou, dis genoeg. Sy genade vir ons is genoeg. Sy genade vir jou is genoeg. Sy genade vir my is genoeg. Van God durf ek skaars praat, ek ken hom min, al ken hy my tot in die laaste sel en laaste selfbedrog. Ek roer 'n vin deur goue water, wortels, moer en bel, en sien die buiteglans, maar ken dit nie. Min moet my woorde oor die dinge wees. Ek hart van helderheid en styf van knie. Maar ander woorde durf ek tog laat lees. Dat van die dinge wat die mens bedink ons met se krag, ons wankele bestaan, die swaarste hoeke afgrond toe laat sink, en buite weet ek. Daar vandaan trek ons iets op, wat ryk is soos die sin, vandaar die woord van God in die begin. Daar vandaan trek ons iets op wat ryk is soos die sin, vandaar die woord van God in die begin. Maar van God durf ek skaars praat, ek ken hom min.
Ek wil jou uitnooi om jou oë vir 'n paar oomblikke toe te maak en net hierdie woorde te hoor wat Thomas Merton geskryf het oor your own discovery. Hy het dit genoem, pray for your own discovery. God utters me like a word containing a partial thought of himself. God utters me like a word containing a partial thought of himself. A word will never be able to comprehend the voice that utters it. A word will never be able to comprehend the voice that utters it. But if I am true to the concept that God utters in me, if I'm true to the thought of him I was meant to embody, I shall be full of his actuality and find him everywhere in myself and find myself nowhere. I shall be lost in him. That is, I shall find myself. That is to be saved. Mag ons vol van God se aktualiteit, sy realiteit, sy nie uitgediendheid nie, sy relevantie, sy nou hier wees. Mag ons dit beliggaam. Amen.